Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons is hier besig in die boek Spreuke, Spreuke 12 vanaf vers 3 af vandag. Kom ek lees dit vir jou saam. Hy sê iemand wat verkeerd lewe, het nie vastigheid nie. Iemand wat regverdig lewe, is stewig geanker. Ek dink 'n groot behoefte vandag is vastigheid. Waar is jy geanker? En hoekom sê ek vandag, ons leef in 'n land in 'n tyd van storms. En in 'n tyd van storms tel jou standvastigheid, waar jy geanker is. Jy sien, as dit kalm, rustige see is, dan kom jy weg as jy nie vasgeanker is nie. Jy dryf rond en jy roei terug en alles gaan so. Dis ook so in ons lewe, nee, daar's 'n seisoen in jou lewe wat alles net maklik gaan en dan eweskielik kom die storms, die toetse van die lewe. En dit tref almal. En dan is die vraag, waar is jou standvastigheid? Waar is die stewige anker in jou lewe? Hy sê, iemand wat verkeerd leef, het dit nie. Maar iemand wat reg leef, het die anker. So hier is jou keuse. Jy weer is op pad. Een of ander tyd kom daar storms. Dalk is jy al deur storms. Ons land is nou in storms. Waar is jou standvastigheid? Waar is jou ankers? As dit in Christus en in Jesus is, en in sy liefde en sy genade, dan gaan jy kan deurdruk. Jy gaan klaarmaak wat jy begin het. Jy gaan goed doen wat die Here gesê het jy moet doen, want jou vertroue is op hom, op 'n plek buite hierdie de mekaar lewe. Kom ons bid dit saam vir ons vriende, vir mekaar en vir onsself. Hemelse Vader, in hierdie tyd in ons land en ons lewens waar daar soveel storms woed, Here, soveel chaos, soveel onsekerheid is. Die mense wat verkeerd doen het geen standvastigheid nie, geen sekuriteit nie. Maar hulle wat vir U leef, hulle is 'n vaste anker by U. Dankie daarvoor, Here. Anker nou mense wat bang is, wat in vrees is. Anker nou mense wat onseker is oor môre. Anker hulle in U identiteit. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi, môre is ons eredienste. Jy kan dit op soveel platforms kry, so geniet ook die reekse en die eredienste saam met ons. Goed gaan, sien jou weer.